As ons nou na die emosies toe kan gaan, hoe voel die emosies vandag? Ek sal sê ek het 'n bietjie van 'n turning point gehad. Ek het gekom definitief met 'n oop kop, hoop en ek het definitief gehou van wat ek gesien het in die video en ook nou Willie is vir my soos regtig, ek het baie respek vir hom en ek dink hy's 'n great ou. Maar op hierdie stadium, daar's net 'n paar goed met my pla. Ek wil meer van 'n koneksie hê en ek dink ek het regtig probeer die laaste tyd bietjie meer uit hom uitkry, hoe hy voel. Al is dit nie teenoor my nie, net oor een van ons. Soos ja, ek voel ek kry die idee hy hou nie eers van my of ek wil nie vir hulle praat nie, maar Al voel hy dalk iets, gaan hy nie noodwendig dit nou op so 'n manier kan wys nie. Lisel, hoe voel jy? Ja, ek dink ek het begrip vir Tyla se Tyla. Tyla se, weet hoe sy dit ervaar. En in 'n mate het ek baie begrip daarvoor, want ek is ook in 'n manier voel ek dieselfde omdat ek baie ekstrovert persoonlikheid het. So ek is iemand wat maklik kommunikeer. Ek, hoe kan ek sê, ek flirt maklik. So dit is dieselfde soos wat sy sê, ek gee ook geleentheid, maar aan die ander kant het ek ook weer kapasiteit vir sy situasie waarin hy is. Hoe voel jy? Wel, is daar nog iets om te sê? Ek Sorry dat ek meer as Nee, paar woorde. Nee, maar ek sê eintlik soos met baie goed saam, so ek wil dit nou nie herhaal nie. En ek meen, ons praat ook mos nou maar onder mekaar, want ons tel dieselfde goed op. Ek is ook iemand wat goed tyd gee en dis iets wat hy in sy video ook gesê het, hy gee goed tyd. Maar ons het ingeskryf vir dit met die doel om iets te bereik. So jy moet maar jou groot mens skokkies of skoentjies aantrek en dit deursien. Wat ek nou voel, is julle al drie praat oor mekaar en dit is nie vir een van julle lekker nie en dan al wat ek sien gebeur, is hier's Willie en daar's julle en hy beweeg net al hoe verder weg, want julle is nou, dit voel asof julle, dis girls. Julle gaan oor emosies chat en julle wil met iemand chat en as hy nie chat nie, dan gaan julle met mekaar chat. Maar net dat hy nooit voel julle team op teen hom of julle bespreek dinge onder mekaar nie, want ek dink dit gaan ook vir, want hy lees mense baie goed. Ek dink dit is ook, ek dink dalk voel hy ook so. Maar dan moet dan Ek dink vra hy ek julle voel nou dalk so. So mooi. Dit is om deur te breek na Willie toe, is dit die laaste ding wat hy nodig het. Maar Want is dit gaan nie dan maak dat iets wat hy dan ook vir ons moet verwoord nie? Ek Want dink maar hy tel dit dalk op. Ek dink hy doen. ek Ja, want verstaan dit, ek het begrip vir dit. Ek dink hy doen, so hy voel al hoe meer en daar's een ding wat 'n man nooit wil hê nie, is om soos half verneder te voel of te voel hy, so ek dink so ek verstaan dit ook wat jy sê. En dis glad nie, dis nie iets wat julle as prins doen nie. Nee, Ek dink net van my van 'n objektiewe perspektief af nou. Dink ons is net nou dit is in iets wat nie die situasie noodwendig gaan help nie. Dit is dag 2 en dis 'n man wat nie maklik oopmaak nie. Die ding is, So, wanneer praat jy met hom? Maar Wanneer sê jy die goed? Wanneer adresseer jy dit? Wanneer praat jy? Praat jy op wanneer almal, wanneer doen jy dit? Maar dis hoekom ek ook voel ek het ons wag eintlik maar net om 'n bietjie alleen Om 'n tyd tyd te hê. Want ons het nou nog nie Ek dink dis ook dit waaroor dit gehad gaan. nie. So ek dink my vragies is nou al mooi Opgelyn, opgelys. ja. Want ek het vir haar ook gesê, soos mens kan nou in 'n groepsituasie vrae vra, daar's sekere vrae wat jy daar kan vra, maar ek dink tog ek kan nou dieselfde vraag vir hom vra as dit net ek en hy is. En hy gaan dit dalk vir my 'n bietjie anders beantwoord as wat hy dit noodwendig vir haar gaan beantwoord. Julle gaan môre definitief alleen tyd met hom hê. Dit gaan nie moeite werd wees. He's just someone that needs a little bit more time. Okay. Okay. Vrede, happy. 100%. Okay, goed. Dan gaan ek julle later weer sien. Dankie. Okay. Dankie. Dankie julle.